Goeiemôre en hartelijk welkom bij ons uitzending van ons eredienst vanmôre. Ek glo en vertrou dit gaan ook goed met elke een en welkom aan allemaal wat ook inskakel via die internet. Ons is dankbaar teenoor die Here dat ons, as dit sy wil is, vandag vir die laaste keer op hierdie manier vergader en dat ons van volgende Sondag af dan ook weer fisies by mekaar gaan kom. Ons dank dan ook aan allemaal wat in hierdie tyd help om die bediening ten spuite van ons noem het maar tekortkominge, nog steeds vlot te laat loop en allemaal wat nog steeds mooi contact maak met mekaar. Ons het net een afkondiging wat lief en leed betref, en dit is dat sister Wilhelmien Buys geval het, sy is behandel en ons is dankbaar, sy is ook weer terug by die huis. Dan ook, as vra ons asseblief dat indien moontlik, dat jy asseblief voor die 25ste September sal laat weet indien u op die gemeente kamp gaan of dan nie. Dis dan al van ons kant af. Kom ons raak 'n oomblik stil voor ons Here. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons loof en prys die heilige naam vir die voorreg om in die naam te vergader, dat ons ook kan weet dat, ook al moes ons die laaste tyd dalk online inskakel, dat dit ons nie minder 'n gemeenskap van gelowiges maak nie. Ja, U roep ons op om fisies by mekaar te kom, en ons sien daarna uit dat dit ook weer binnenkort gebeur. Maar dat ons nog steeds gemeenskap van gelowiges kan wees, ook al is dit oor afstand. Ons bid, Here, dat U met ons sal wees in hierdie diens. Dat U ons deur die woord sal voed en versterk en dat U ons ook daardeur sal lei om ook 'n sterker verhouding, 'n dieper verhouding met U te hê. Ons loof en prys die heilige naam, Here, want U is die almagtige God wat hemel en aarde gemaak het. U het alles wat is en was en ooit sal wees gemaak en U onderhou dit. U het nie gemaak en laat staan nie, U het nie onttrek nie, U is nie afwesige God nie, maar U is teenwoordig, betrokke by elke een van ons. Dankie Vader, vir wie U is, dat U Uself aan ons openbaar deur die woord, dat ons U daardeur kan ken, en dat ons ook kan verstaan, maar Here, dat U heilig is, en dat U daarom nie die sonde kan verdra nie, en dat ons daarom ook verstaan wat se geweldige groot prys dit was, wat U seun Jesus Christus betaal het, vir mense wat in sonde verlore is, om met hulle hemelse Vader herenig te word. Ons bid, Here, dat U al ons sondes sal vergewe, dit wat ons wetend en onwetend doen. Dankie dat ons mag weet dat dit op grond van die soenverdienste van U seun Jesus Christus ook reeds vergewe is, en dat ons in daardie vryheid mag leef, mag gee, Here, dat ons nie roekeloos daarmee omgaan nie. Wil U deur die Heilige Gees ons harte nuut maak, dat ons nie dink, nie doen, en afkeer het van die sonde. Dat ons lewens met dankbaarheid en gehoorsaamheid sal getuig van wie U is en wat het is wat U bewerkstellig het vir ons in U seun Jesus Christus. Ons dra dan ook vir Tannie Wilhelmien aan die sorg op, Vader, en ons bid dat U haar in die arms van genade sal omvou en dat sy ook spoedig weer mooi sal herstel. Ons bid, Here, dat U ook sal gaan met elke een wat in hierdie laaste tyd deur die beproewings gegaan het. Vra dat U ook deur U genade elke een sal vertroos en versterk en mag hulle ook deur die feit dat hulle U ken en weet dat U getrou is aan die woord, en weet dat elke een wat in die glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe het, dat het ons ook sal troos. Ons bid dan ook nou, Vader, vir die woord, neem weg dit wat skeiding maak tussen U en ons, gee dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees. Ons bid dat U ons saamwees sal seën, mag ons ook U naam verheerlik in ons byeenkomst vandag. Ons bid dit om Jesus Christus ontwil alleen. Amen. Ons skriflesing van môre kom uit Genesis 32. Genesis 32
Ons lees hierso vanaf vers 1 tot en met vers 32. Ons luister saam. Jakob het sy koers gegaan en engele van God het om tegengekom. Toe Jakob hulle sien, sê hy, dis een leer van God. En Jakob het die plek Machanaim genoem. Daarna het Jakob boodskappers vooruitgestuur na sy broer Esau toe, na die Seerstreek toe, die gebied van Edom. Jakob het vir hom gesê, so moet julle vir my geagte broer vir Esau sê, so sê Jakob wat aan u onderdanig wil wees, ek het tot nou toe by Laban geblei, ek besit beeste, donkies, kleinvee, slawe en slavinne, ek laat u dit weet om te verneem of ek by u welkom sal wees. Die boodskappers het na Jakob toe teruggekom en kom sê, ons het by u broer Esau aangekom, maar toe was hy al op pad na u toe met 400 man by hom. Jakob het baie bang geword, angst het hom oorval. Toe deel hy die mense by hom en die kleinvee en die beeste en die kamele in twee groepe, want het hy gedink, as Esau by die eerste groep kom en dit uitwis, kan die ander groep dalk wegkom. En daarna het Jakob gebid, Here, God van my voorvader Abraham, God van my vader Isaac, u wat vir my gesê het om terug te gaan na my land en my familie toe, en u sal goed doen aan my. Ek is al u gunsbewyse nie werd nie, ook nie die trou waarmee u my versorg nie. Toe ek destijds deur die Jordaan is, het ek net my kierie gehad, en nou het ek hierdie twee groot groepe. Red my toch uit die mag van my broer Esau, ek is bang vir hom. Hy kan dalk kom en my doodmaak en ook die moeders en kinders. Jy het my toch beloof, ek sal beslis goed doen aan jou. Ek sal jou nageslag so baie maak soos die sand van die see, wat nie getel kan word nie. Jakob het daar oor nacht en die volgende morgen het hy, vat hy toe uit sy besittings een geskenk vir sy broer Esau. 200 bokoeie en 20 bokramme, 200 skaapoeie en 20 ramme, 30 kameelkoeie, en met kalvers, 40 koeie en 10 bulle, 20 donkiemerries en 10 hingste. Hy het elke trop aan een slaaf gegeen gesê, trek voor en toe, maar hou een afstand tussen die troppe. Hy het die voorste slaaf beveel, wanneer my broer Esau jou kry en jou vraag, wie is jy, waar vandaan kom jy en aan wie behoort al hierdie goed voor jou, moet jy sê, dit behoort aan Jakob, wat aan u onderdanig wil wees. Dit word as geskenk aan meneer gestuur, en hy kom self ook achter ons aan. Jakob het diezelfde opdracht aan die tweede slaaf gegee, en ook aan die derde en aan elke een wat achter die trop was. Jakob het vir hulle gesê, wat ek vir die voorste gesê het, moet julle allemaal vir Esau sê, as julle by hom kom. Verder moet julle ook nog sê, Jakob kom achter ons aan. Hy wil aan u onderdanig wees. Jakob het namelijk gedink, met die geskenk wat voor my uitgaan, sal ek probeer om hom in een goeie bui te kry. Dan sal ek na hom toe gaan en miskien ontvang hy my dan vriendelik. So is die geskenk voor Jakob uitgestuur. Maar hy het die aand in die kamp oorgeblei. Die nacht het hy opgestaan en sy twee vrouens en sy twee persoonlijke slavinne sy 11 kinders gevat en deur die Jabokdrif gegaan. Nadat hy hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit laat deurgaan. Jakob het alleen daarachter geblei en een man het tot dagbreek toe met hom gestoei. Toen die man achterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwyl hy met hom stoei, vir Jakob teen die heup geslaan, sodat dit uit pootjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob het geantwoord, ek sal jou net los, as jy my seën. Toe vra die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen mense een stryd gevoer, en jy het eintyd volgehou. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam, en die man vra, waarom vra jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën, en Jakob het die plek Kneel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangezicht tot aangezicht gesien, en toch het ek nie omgekom nie. Net toe Jakob by Kneel verbygaan, het die son opgekom. Jakob het mank geblei aan sy heup, en daarom eet die Israeliete tot nou toe nie die senuweebondel aan die heup, wat aan die heup vastkom nie, want die man het vir Jakob teen die heup geslaan op die heup senuwee. Ons lees tot so ver. Teksverse is vers 25 en vers 30. Toen die man achterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwyl hy met hom stoei vir Jakob teen die heup geslaan,
zodat dit uit poekie gespring het. Vers 30, Jacob het die plek Pniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangezicht tot aangezicht gezien, en toch het ek nie omgekom nie. Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, hoeveel keer het al met jou gebeur, dat jy verhoudings het met mense, mense ken, individue ken, en dat omstandighede verander, en dan binnen in die omstandighede gebeur dinge wat jou dan duidelik maak, dat jy eindelijk nie hierdie persoon so goed ken as wat jy gedink het nie. Dat hierdie situasie maak, dat jy ewe skielik baie meer weet van hierdie ander persoon. Dat jy voel, jy ken hom beter, wanneer jy van aangezicht tot aangezicht met die persoon deur hierdie situasie gaan. Is redelijk wat met Jacob gebeur het, is het nie. Jacob is eindelijk een baie bevoorregte mens, want hy het al soveel kere met God te doen gekry, by Bethel, met die skare engele wat voor hom verskyn. Maar het is eerst met hierdie ontmoeting by die Jabokdrif, waar hy waarlik God leer ken. Ons gaan vanmôre net een bykie kyk na hierdie worsteling wat Jacob met God gehad het. Ons kyk na hoe hierdie ontmoeting verskil met die ander, en met dit wat ons idee is, van een ontmoeting met God. Hierdie, soos ons reeds genoem het, was nie Jacob sy eerste ontmoeting met die Almachtige God nie. Hy het soos baie van ons groot geword in een huis wat die Here ken en die Here dien. Ouers wat vir die Here lief is. Hy was immers die kleinseun van Abraham, die man wat 'n vriend van God genoem is. Hy het God leer ken van kleins af en ons kan aanneem dat hy en sy familie saam die Almachtige aanbid het. En die gebeure hier by die Jabokrivier was ook nie sy eerste belewenis van God nie. Meeste van ons ken natuurlijk die gebeure van Bethel toe Jacob gevlug het en hy sy kop neergelê het op die klip om te slaap en dan droom hy wanneer God na hom toe kom die leer uit die hemel wat van die hemel af na die aarde toe kom met die engele wat daarop heen en weer beweeg. Die groot verskil tussen hierdie ontmoeting en al die vorige ontmoetings met God en hierdie gebeurtenis by die Jabokdrif, is dat vir die eerste keer hierdie ontmoeting diep persoonlik raak. Sien, ek kan saam met my ma en my pa kerk toe kom, omdat dit die ding is wat ons as 'n familie doen. Ek kan bid voor ek eet en voor ek gaan slaap, want dis hoe ons dit in die huis doen of gedoen het. Ek kan belydenis aflê, want dit is wat die kerk en my ouers en my grootouers van my verwag. Ontmoet ek die Here as ek dit doen? Ja, maar dis binnen 'n ruimte wat 'n gewoonte is of 'n gebruikelike ontmoeting is. Dis nie noodwendig persoonlik nie. Waarom breek so baie van ons jong mense met hierdie manier van lewe? Hou op kerk toe gaan of hou dalk selfs op bid. Want as ek daar by die universiteit is, of as ek uiteindelik my eie werk het, dan is dit net nie meer die gebruikelike ding om te doen nie. Inteendeel, die mense bevraagteken al meer hierdie type ontmoetings. As hulle jou uitnooi om Sondag iewers heen te gaan, en jy sê, maar ek gaan kerk toe, dan word jy met baie vraagtekens aangekyk. Of dalk het jy 'n lekker vriendekring wat allemaal saam kom kerk. So ek kom kerk toe, ek woon Bybelstudie by, en as daar kamp is, dan gaan kamp ek, want is lekker. En dan moet ek die Here daar, ja, maar dis sosiaal. Dis nie persoonlik nie. So wanneer hierdie behoefte aan gemeenskap iewers anders gevul word, wanneer ek 'n ou of 'n meisie of vriende kry wat dalk in 'n ander gemeente is, of glad nie kerk nie, dan gebeur het baie keer dat ek al minder en minder kom, want dit het uiteindelik gegaan oor hierdie sosiale band en nie gegaan oor my verhouding met die Here nie. Of as ek trek en daar is nie so lekker vriendegroep in daardie dorp of in daardie kerk, soos die een waar ek was nie, dan bly ek sommer van die kerk af weg, want die ontmoeting was sosiaal. En ek bedoel, hier is Jacob, hy het so pas sy boetie bedrieg, hy het weggehardloop, hy is alleen, en God kom in sy almag en in sy genade en hy sê, ek gaan nie jou sonde teen jou hou nie, inteendeel. Ek gaan jou hierdie land gee waaruit jy besig is om te vlug.
baie kinders gaan ek jou gee en ek gaan by jou wees en jou beskerm en jou terugbring na hierdie land toe. Lees ons in Genesis 28. Maar wat doen Jakob? Kyk hy na sy eie hart, belei hy sy verkeerde optrede, vraag hy die Here vir vergifnis en smeek om hom genade? Nee, hy sê, as u o God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, sodat ek behoue terugkom na my ouwe reis, sal u Here my God wees. Hierdie klippilaar wat ek reg opgesit het, sal 'n tempel wees en alles wat u my gee, sal ek vir u 'n tiende gee. Ek wil hê ons moet mooi luister wat doen Jakob hier. God konfronteer hom in sy situasie. Die Here sê ek gaan jou nie hierdie teen jou hou nie, ek gaan jou seën. Ek gaan hierdie dinge vir jou gee. Die Here gee hierdie belofte. En Jakob se antwoord is: "Goed, dis gaaf, maar as jy hierdie en hierdie en hierdie en hierdie en hierdie doen, dan sal u my God wees." Hierdie is 'n besigheidstransaksie. Dis nie 'n persoonlike ontmoeting by Bethel nie. As u dit sal doen, dan sal ek dat doen. Niks het in Jakob se hart verander nie. Hy reken eenvoudig, dis nie sleg nie. As ek God ook aan my kant kan kry en hy kan my help om reg te kry wat ek wil hê, waarom dan nie? Soos 'n vennootskap, besigheidsvennote. Ek kan met God in so 'n verhouding wees, bid vir die toets, vir die rugbywedstryd, vir die besigheidstransaksie, vir ons iewers heen ry sonder dat dit ooit persoonlik raak. Die manier waarop ek leef of dit waarvoor ek leef my uitdaag of dit verander. Is dit wat die Here wil wees in my en jou lewe? 'N besigheidsvennoot. Iemand met wie ons nou en dan praat wanneer besigheid nie goed gaan nie. Is dit hoe hy ons wil ontmoet? Vir besigheid. Ek kom gee 'n bietjie hier Sondag sodat hy kan teruggee in die week. Wil hy hê my verhouding met hom bloot gewoonte wees? Nee, en daarom, wanneer die tyd reg is, dan gryp hy vir Jakob. Hy los hom nie in hierdie plek nie. Die Here gryp hom. En dit raak geweldig persoonlik. Dis 'n stoei geveg, lees ons. Wil teen wil, liggaam teen liggaam, krag teen krag. Jakob het die versekering van God se teenwoordigheid en sy beskerming verskeie kere ontvang. Die laaste keer was dit toe die engele leer van God gesien het en hy die plek Megenaim genoem het. 'N herinnering van wie God is, wanneer hy op pad terug is na die beloofde, na die land toe, soos wat God vir hom gesê het. En 'n mens lees dit so half eintlik in die verbygang in ons teks, soos wat Jakob het ook beleef het. O, hier's 'n leerskare van engele van God. Maar dan probeer hy, en dan wanneer hy hoor Esau trek met 'n klomp man by hom op in sy rigting, dan raak hy bang, ten spyte van hierdie oomblik van versekering wat God vir hom gegee het van ek is nog steeds jou God, ek is nog steeds by jou, onthou wat ek vir jou gesê het daai dag by Bethel. So bang raak hy dan dat hy almal voor hom uitstuur as 'n buffer tussen hom en Esau. So bang is hy Esau gaan hom doodmaak, dat hy self sy vrouens en sy kinders tussen hom en sy broers sit. En dan wanneer hy alleen agterbly met sy gedagtes, dan daag 'n vreemde man op en hulle begin stoei. As hy klaar gestoei is, dan laat God hom verstaan met wie was hy besig. En dan verander sy lewe. Jy weet, jy het met God te doen wanneer hy jou eenvoudig nie laat gaan soos wat jy wil aangaan nie. As hy jou manier van lewe kom uitdaag, as hy van jou vra om op te hou om dinge te doen wat jy gereken het aanvaarbaar is, maar tog in jou hart voor jou siel weet onaanvaarbaar is vir die Almagtige. As hy kom vra oor jou diepste motiewe, dan het jy te doen met God. Presies hoe hy ingryp in jou lewe, dit verskil van persoon tot persoon en van plek tot plek. Die Heilige Gees kan dit kom doen in die woord, deur 'n preek, in 'n Bybelstudie, of hy kom praat met jou deur jou omstandighede. So, wat ek net daarmee wil sê is, onthou dat daardie gewoonte wat jy het nie noodwendig sleg is nie.
Want dis waarin, die context waarin God baie keer juist ons kom haal en hard met ons kom praat en ons hart en gedagtes wil kom verander. Hy kom gryp en hy kom ruk jou hart, jou leven, deur dinge wat gebeur. En soms is dit op een totaal onverwachte manier. Ik bedoel, vrouw Paulus was het geweest toen hij achter die gelowiges aan haar klop om hulle te vervolg, dat hij eeuwenskielik, oomblikkelijk in die plek tot inkeer kom, wanneer God hom net totaal handomkeer verander. En voor die volgende ou is het weer anders en op een ander plek. Die vraag is, is hy daarmee bezig in jou leven? Is die Heere bezig om met jou te praat oor een ding? Dat jy by jouself denk, maar gids, ek denk nie iets kan so, hierdie kan so aangaan nie. Of, ek het vraag oor die of die afdelings van my leven. Hoe pas dit in mekaar? Is daar vraag soos dit waarmee jy wonder? Waaroor jy wonder? Dan is het God wat bezig is in jou leven. Die beste wat ek en jy kan doen, is om op te daag vir daai stoeigeveg. Want gewoonlik hardloop ons weg. Ons wil nie dat die Here vra kom vra nie, want dit is ongemaklik. Jakob het nog altyd weggehardloop, elke keer. En op hierdie dag verander alles. Hy stoei met God en binne in hierdie stoeigeveg, dan leer hy God ken vir wie hy regtig is. En sy oë oop gaan oop vir dat al sy antwoorde in God te vind is. Alles waarna hy gesoek het, net in die Almachtige te vinden is. Het Jakob besef dat het God was van die begin af? Waarschijnlijk niet. Soos ons dikwijls die Here se ingryp in ons levens miskyk. My werk wat ek verloor het, is daar die ou wat my ingedoen het, se skuld. My slechte baas se skuld, my verhouding wat op die rotse is, is eintlik haar of sy skuld, wat nie aandag gegee het nie. Dis nie die Here wat my kom uitdaag, en vra oor hoe ek in my verhouding functioneer. Dis nie die Here wat my kom uitdaag en vra, is dit regtig waarmee jy moet bezig wees nie? Is dit regtig waartoe ek jou geroep het nie? Die Hebreeuse tekst skilder hier 'n interessante prentjie, want die oomblik wanneer God sê genoeg is genoeg hier by die Jabokdrif, dan staan daar letterlik, hy het aan sy heup geraak en dit het uit die potjie gespring. En die woorde wat hier gebruik word om het te beskryf, dat die man gesien het dat hy nie Jakob kan oorwin nie, skets eerder 'n prentjie dat Jakob se wilskrag en vasberadenheid so groot was, dat hy nie sou opgee nie. Hy sou vasklou so lank as wat hy kon. En daarom dat hy ook later sê, ek sal u net los as u my seun. Met hierdie aanraking besef Jakob, hierdie geveg sal ek nie wen nie. Mank in sy heup, moeg van die stoeigeveg, en so stoeigeveg maak ou moeg. Om die hele nag deur te stoei, moet uitmergelend wees, en hier aan die einde van sy kragte, waar hy eintlik niks meer het om te gee nie, maak hy dan nog eintlik nog hierdie eis wat hy rig, ek sal u net los as u my seun. So soek hy na dit wat God vir hom kan gee. Sy lewe deur, soek hy die seun van sy pa, hy soek die seun van Laban, hy soek betekenis in sy verhouding met Rachel, nadat God vir hom Lea gegee het. Oralste gaan soek hy vir die seun, en dan wanneer God aan hom verskyn, en hy met hom stoei, dan besef hy, ek kort dit wat u vir my kan gee. Want dis in niks van die ander goed gewees nie. Jakob word 'n besondere guns bewys. Julle al gedink hoe iemand kan bly lewe nadat hy met die fisiese God gestoei het, nadat hy fisies met die lewende God gestoei het, as ons nie eers die aangesig van God kan sien en bly lewe nie. Dis waarna hierdie man verwys, wanneer hy sê, maar die dag breek, want die lig sal vir Jakob God van aangesig tot aangesig laat sien, en dan sal hy moet sterf. En dan vra Jakob om sy seun te ontvang. Hierdie seun wat hierdie leegheid hier aan sy binnenkant gaan volmaak, waar sy aardse pa, sy broer, sy ma, sy
oom Rachel, niemand dit kon vul nie. Nou vraag hy vir die seun wat hy nie gesteel het nie, soos by sy pa nie, maar een wat hy uit genade wil ontvang, omdat hy weet hy verdien dit nie. Met sy kop weet hy dat God hom na regte moet vernietig, dat hy nie vir hom kan kyk en bly lewe nie, maar met sy hart weet hy ook, maar as ek hierdie geleentheid laat verbygaan, dan kan ek net sowel nie lewe nie. Dis sy seun waar ek nog altyd na soek en smag. Ek het nodig om my knie voor hom te buig. Om te sê, Here, ek verdien dit nie, maar ek wil, ek verdien dit vooral nie uit u mond om dit te hoor nie. Ek weet nie hoe u dit gaan doen nie, want u is heilig en my hele lewe lang het ek net teen u gerebelleer. Maar u is al wat my lewe betekenis kan gee. Wat vir my kan kom sê, ek is vir jou lief. Jy is vir my genoeg. Jy is die moeite werd. Jy het betekenis. Ek het dit in alles gesoek. Maar ek kon dit nie kry nie. En nou het u my by die punt uitgebring waar ek u nie kan los nie. Selfs al verloor ek my lewe, dit is beter om te sterf as om aan te hou om sonder u te lewe. En dit is presies die verhouding wat die Here van ons wil hê. Daardie, onthou die saligsprekinge wat ons 'n tydjie terug gelees het, om te besef hoe afhanklik ons is van God. Om dit te besef en in hierdie afhanklike verhouding met God te leef, om by daardie plek uit te kom waar in ons lewe eintlik niks en niemand anders vir ons belangriker is as hy nie. Waar ek besef dat my identiteit, my waarde net geleë is in God en nie geleë is in enige iets of enige iemand anders of enige instansie of enige ding daar buite nie, behalwe in God nie. Dis my waarde, dis my identiteit. Die Here soek ons op daardie plek waar ons in niks en niemand anders as in hom in ons lewens sin soek nie. 'N plek waar ons eerlik kan sê, Here, al moet ek alles verloor, selfs my lewe, alles wat vir my so kosbaar is verloor, ek kan dit alles verloor, maar vir u los ek nie. Niks en niemand anders kan vir my gee waarna ek regtig soek nie. En Jakob is by daardie plek. As hy dan ja sê vir die stoei geveg en uiteindelik gekonfronteer word met God se grootheid en mag, met wie hy is, en dan sê hy, net u kan my seën, en dan lees ons, hy het vir Jakob net daar geseën. Wat het hy vir Jakob gesê? Die presiese detail, dit weet ons nie, dalk, ek vergewe jou, jy is my kind, maar wat ons wel weet, is Jakob kry 'n nuwe naam, Israel. Dit beteken iets in die lyn van, die man wat met God gestoei het, tot die einde toe, of dalk ook die prins van God, die bedrieër, die een wat altyd weggehardloop het, word 'n godsman. Die een wat 'n verhouding met die lewende God het, ja, sy hart verander. En dit bring ons dan by die laaste deel. Wanneer ek sterk is, wanneer ek op dreef is en dinge gebeur soos wat ek dit beplan, dan is my eie ek baie, baie sterk. Want ek kan hiertoe gebied in hierdie lewe en ek kan sê so en so en so en dit gebeur. En dan is daar dikwels nie plek vir God nie. Maar wanneer ek swak in myself is, is daar baie plek vir God in my hart. So kom die Here sê, is juist wanneer jy swak is, dat jy sterk is. En dit is die geweldige kontras, dat God my lief het ten spyte van wie ek is en my verander. Jakob moet swak word, fisies swak, fisies nie in staat om enigiets anders te doen as om net te hang en vast te hou nie. Maar ook geestelik swak en blootgestel. Die Here vra vir hom, voor hy hom seën, wat is jou naam? Hy het alles geweet, so daar is beslis nie inligting wat hy soek nie, om waaroor hy wonder nie. Nie as 'n belydenis uit Jakob se mond, erkenning van 'n lewenswyse. Jakob moet swak word, sy hart oopmaak en eerlik voor die Here sê, dis wie ek is.
Ek is die bedrieër, die hakskeengryper. En ek wil nie meer in duisternis lewe nie. Ek wil in die lig lewe, eerlik wees oor wie ek is, sodat U my kan verander en dan verander die Here sy naam. Jou erfenis is nie meer hakskeengryper nie. Nee, jy is nou die man wat ente uit met God gestoei het en dit volgehou het. En dan begin Jakob sy hart verander. God doen dieselfde. Ek bedoel, waarom kom seën die Here vir Jakob? As daar nou 'n Bybelfiguur is wat dit glad nie verdien het nie. Dan was dit hy, want hy maak net droog. Abraham en die ander ouens het goeie en slegte tye, maar Jakob het al die pad droog gemaak. Hoe kan 'n heilige God na so 'n sondige mens so uitreik en sy lewe so verander? Net deur homself swak te maak. In sy groot genade kom hou God homself hier swak, nie waar nie, want hy plaas homself op Jakob se vlak, neem die gestalte van 'n mens aan. Laat Jakob toe om met hom te stoei. En dis genade. Maar dis maar net 'n skadebeeld daarvan, nie waar nie. Hier kom hou God homself swak, maar en dan ook natuurlik in Jesus Christus word hy swak. Hy wat op God gelyke wyse homself nie daarom wou vaskleef nie, maar homself verneder het deur gelyk te word aan die mens, deur 'n skepsel, iets wat hy gemaak het, so vorm aan te neem. 'n Klein weerlose baba in 'n krib, in 'n stal. En so as mens in sy swakheid, dan vernietig hy die Satan, die dood en die sonde. Want jy sien, Jesus dra die volle gewig van God se toren oor al ons sonde, oor elke ding wat ek verkeerd gedoen het, oor elke ding wat ek verkeerd gaan doen, oor elke ding wat my geliefdes ook verkeerd gedoen het en verkeerd gaan doen. God verniel vir Jesus daar aan die kruis, deur hom te verlaat. Hy laat homself vernietig, sodat ons ook vandag met God kan stoei. Sodat ons kan worstel in ons binnekamer, in ons harte, in gebed. Sonder dat hy ons vernietig. Sodat ons oë weer kan oopgaan vir die onvoorwaardelike liefde en aanvaarding en bevestiging vir sy seun. En sodat ons kan ophou om dit op ander plekke te soek. Sodat ons kan swak wees by hom en ophou om voor te gee. En kan beleef hoe hy ons harte kom nuut maak, ons lewens kom verander, stukkie vir stukkie. Ten slotte, geliefdes, is dit maklik? Is dit maklik om deur hierdie proses te gaan? Om met God te stoei? Nee, om God te ontmoet, is nie maklik nie. Dis nie lekker nie, dis huil, dis trane, dis seer. Baie keer deur diep beproevende diep waters. Ek bedoel, Jakob loop vir die res van sy lewe mank, nadat God hom aan sy heup geraak het. Maar dis tegelijkertijd 'n pad van groot vryheid en vreugde, en nuwe lewe. En gaan soek dit by hom, worstel met hom. Dit is die voorreg wat hy aan ons gegee het deur Jesus Christus. Dat ons ook met hom kan worstel, soos wat die seun in die tuin van Getsemane geworstel het met die Vader oor die lydingsbeker. Kan ons na hom toe kom en ons kan met hom worstel oor dit wat vir ons betekenis in die lewe gee, sodat die Here ons deur sy woord ook kan wys. Dis ek, die Heilige God wat jou gemaak het. Dis ek wat jou waarde gee. Ek is jou ware identiteit. Soek hom op in jou swakheid en ontmoet hom persoonlik, want hy gaan jou lewe verander. Mag die Here dit met ons allemaal doen. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, dankie dat ons U mag ontmoet deur U woord, deur gebed, in Bybelstudiegroepe, wanneer ons kerk toe kom, wanneer ons luister na 'n preek.
dat u geleenthede soos dit gebruik om aan ons harte in te gryp wanneer ons onsself dalk verhard. Ons bid, Vader, dat as u ons vat, dat u ons sal verander. Dat u ons sal help om weg te draai van die eie ek, weg te draai van al die dinge wat ons in ons lewe sit, waarin ons dink ons waarde lê. En dat ons oë sal oopgaan daarvoor, dat ons waarde net in u geleë is, in die feit dat u God is, dat u ons gemaak het, en dat u ons roep om te leef as u kinders, 'n lig in 'n lig in 'n wêreld wat u nie ken nie, 'n lig in 'n lig in 'n wêreld wat betekenis soek in soveel ander sondige vergrype. Mag ons u naam verheerlik en mag ons ander daartoe lei om u te ken en u die eer te gee wat u en u alleen toekom. Ons bid hierdie dinge van u Vader, nie omdat ons het verdien nie, maar alleen uit genade. Ons bid ook Vader dat u ons sal seën in hierdie week. Ons vra dat u ons deur die genade van u Seun Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elkeen sal wees. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. 'N heerlike Sondag vir elkeen verder en sien u volgende week. Tot ziens.